Gee nie om wat julle sê of doen nie. Die biker war is real. Julle, so dit het onder my aandag gekom, nê, nee, dat John Melvin en Jackie Heinz vir my ultimatum gestel het om te kom bewys dat dit nie so is nie. So ek wag nou vir jou, jy moet nou jou storie skryf, jy moet jou navorsing gaan doen, want of ek doen dit vir jou. So apparently like julle om te sê ek doen nie my huiswerk nie. Daar is nie 'n war nie. Ek glo nie daaraan nie. Indien dit die geval is, nê, nee, hoe verduidelik julle hierdie boodskap wat op sosiale media rondgestuur was in Maart? So hierdie boodskap was gesirkuleer nadat daar weer eens 'n insident tussen die Macs en die Crusaders was. Dit is nou die sogenaamde war wat blykbaar nie bestaan nie. Maar let asseblief op en John Melvin, maybe kan jy vir my verduidelik wat beteken "prepare for war"? En dalk kan jy by jou goeie kontakte gaan hoor wat het hulle hiermee bedoel. Anyways, en nee, John Melvin en Jackie Heinz, ek gaan nie retaliate nie. Ek gaan nie julle sleg sê nie. Ek gaan julle nie boelie of afkrop nie, want weet julle hoekom? Want ek's beter as julle. Die platkop vol kolle. Kyk, Mariska kan huil op 'n cue nooit. Dit is maar 'n drieërige gesig hier. So Mariska, ons kan vir ure praat, girl. Mariska, luister mooi vir my. Daar was meer vrouens daar om jou te bliksem as wat daar mans was om Christian te bliksem. Dankie. Dankie. Dis eintlik snaaks, julle spandeer baie tyd en aandag aan iemand wat blykbaar nie die waarheid praat nie.